Goeiemôre, baie welkom by Sondag 25 April se video-opname. Ons gaan vandag by 'n tema stil staan wat sê tussen twee emme, tussen moedeloos en moeg wees. Nou ja, ek voel dat ons 'n paar gedagtes daaroor gaan deel. Kom ons bid saam. Here, ons leef in sulke uitdagende tye en dit is maar sekerre realiteit deur al die eeue. Dit sê eintlik iets niuts nie. Maar ons kom na U toe in afhanklikheid. Voordat ons rondom die woord stil word en kom bid, Here, dat U ons in hierdie tyd wat ons so maklik oorweldig kan word deur moedeloosheid, dat U met ons sal besig wees deur die woord en dat dit in ons sal vertoef dat hierdie woord wat lewend en kragtig is vir ons, Here, sal meevoer. Dat U ons sal leer soos Dawid sê leer van die lewe en leer om, hoe om te leef en hy weete dat ons in u greep is. Dankie dat u nie ontken dat Here daar realiteite is wat ons moet losmaak nie, maar dat u die groot antwoord is, u het 'n groter plan. Ons kom bid dit in Jesus se naam. Amen. So miskien moet ons vir onsself eers eers ook 'n paar vrae vra. Uh hoe beleef ons die tye van vandag en die uitdagings? Watter leuse kan ons elkeen maak? van dinge wat ons moedeloos maak. Ek dink ons elkeen sal 'n lang lys kan verseker. Soveel dinge wat rondom ons gebeur het verkeerd loop, as as man net sien hoe 'n klonk goed het inplof in mekaar tuimel, dan is daar genoeg redes vir ons om 'n lang lysie te maak om moedeloos te wees. So die teks waarna ons gaan kyk vandag is 2 Korintiërs 1. Een van my gunsteling tekste wat Paulus vir ons 'n paar lesse kom leer oor daai tussenin wees of die keuse tussen die twee maak op die alene van die dag. So, as ons hierdie teks lees, dan moet ons onthou dat 2 Korinte geskryf word deur Paulus ehm um, nadat hy 'n tyd lank in die gemeente vertoef het. Dit was so op sy tweede sendingreis dat hy die gemeente daar stig in Korinte. Nou die area wat Hierdie stad in lê se baie belangrike skakel tussen die die hoofland van Griekeland en natuurlik dan die skiereiland waarop Korinthe gelees. As 'n mens nou van die prentjies gaan kyk wat 'n mens het oor uh oor hierdie stad se verlede, dan besef ons dit was ook 'n verskriklik belangrike stad wat uh, aan bidding aan betref. Daar was geweldige klomp tempels en natuurlik oor kan die straat van Korinte Die see is, da, is verdeel daar, daar kan skepe daardeur vaar soos jy op hierdie prentjie sien. Nou in die antieke tye was aan die oorkant van hierdie straat 'n stad wat ons ken net as Delphi, waar ook 'n belangrike kromtempels gestaan het. So dis 'n omgewing wat omring word deur afgodery. Vandag is dit nog steeds 'n baie belangrike handelsstad op pad na Atene toe. Dit is inteneendeel nog steeds op die hoofroete van Afiskiereiland na Athene. So kom ons gaan lees wat Paulus aan skryf vir die mense om hulle te bemoedig. In die tweede brief van Korinthe skryf hy nou juist aan hulle om uh, klomp misverstande wat as gevolg van die eerste brief ontstaan het, ook uit die weg te ruim en hulle 'n nuwe fokus te gee. Voordat hy hulle weer wil besoek, hy wil graag weer by hierdie mense uitkom op sy derde sendingreis en dan skryf hy die volgende bemoedigende woorde aan hulle. Hy sê in vers 3 aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy is die Vader wat ons verferm en die God wat in elke omstandigheid moed gee. A, ah, dit is 'n geweldige belangrike fokus wat ons in in hierdie versie kry nê. Nee. Paulus sê in elke moeilikheid bemoedig hy ons. Daarom kan ons weer ander bemoedig wat in allerlei moilikhede verkeer. Ons kan hulle bemoedig met dieselfde bemoediging waarmee God ons bemoedig. Want net soos daar vir ons 'n oorvloed van lyding is ter wille van Christus, is daar ook vir ons 'n oorvloed van bemoediging deur Christus. As ons dus in beproeving kom, is dit dat jy gele bemoedig en gered kan word. As ons bemoedig word, is dit om julle te bemoedig en te versterk sodat julle met geduld dieselfde lyding kan verduur wat ons ook verduur. En wat julle betref, het ons 'n vaste verwagting. Ons weet dat net soos julle saam met ons deel het aan die leiding, julle ook aan die bemoediging deel het. Ons wil hê broers, dat julle moet weet van die moeilikhede wat ons in die provinsie Asie ondervind het. Die swaar wat ons moes verduur, het ver bo ons kragte gegaan, sodat ons selfs die hoop om te bly lewe laat vaar het. Trouwens, dit het dit vir ons gevoel asof die dood vonnis klaar oor ons uitgespreek is maar dit het gebeur sodat ons nie op onsself sou vertrou nie maar op God wat die dooies opwek tot die lewe. Dit is hy wat ons uit so groot doodsgevaar gered het en ons weer sal red. Op hom is ons hoop gevestig. Hy sal ons ook verder help. Daartoe werk julle mee deur vir ons te bid. So sal die gebede van baie 'n seën van God vir ons bring en dan sal baie hom vir ons dank. Oom, oh, ek kan so baie hierdie uit teks uitpak. Maar wat ons tema vir vandag gaan betref, gaan ek 'n paar opmerkings maak en dan natuurlik woensdag gaan ons meer in diepte na 'n paar dinge kyk wat wat ons verder mee vooruit uit hierdie teks uit. Ek is af en oortuig dat ons in 'n seisoen van moedeloosheid leef. Miskien is dit nie 'n nuwe ding nie, maar dit voel of dit net hewiger, newiger raak. Sien soms voel dit of mense het gaan nie gaan ophou sug nie. Daar so is soveel goedes wat mense moedeloos maak. Dit was ook eintlik altyd so, maar dit is asof dit net intenser en intenser word. Kyk as 'n mens nou 'n paar dinge op die lysie kan sit, dan kan ons vir mekaar sê in hierdie COVID-19 tyd, is uh, dit net nie meer snaaks om mense te hoor kla nie. Dit was altyd so, mense het nou altyd gekla so, maar dit raak erger. Dit's kla oor baie dinge, COVID, rassepolitiek, tongenetjies, Eskom grondonteiening sonder vergoeding, die vervalle infrastrukture. Kyk net in jou straat af en jy sal 'n paar dinge van hierdie realiteit sien. Ek is van opinie dat mense in hierdie tyd aan professionele moegheid ly. <laughs> nou iedag vra iemand vir my toe ook my lyste klagtes uh, so lekker uitspreek toe sê hy, "Klaai jy of brag jy?" Dit maak my nogal laat skrik. Dit maak my bietjie laat nadink, laat pyns sien hoe jy jou realiteite interpreteer gaan bepaal hoe jou nuwe realiteit lyk 'n mens skep self aan jou realiteit jy het 'n aandeel jy is nie 'n passiewe robotagtige figuur in jou realiteit nie jy het 'n keuse het 'n keuse hoe jy dit interpreteer jy het 'n keuse hoe jy perspektief gaan kry hoor hierdie realiteit Daaropwoer beteken egter nie dat jou probleme nie bestaan nie. Onthou dit is nou nie om jouself in 'n droomwêreld in 'n lugkasteel in te dink nie. Jou probleme is eg. Die dinge waar ons kla is eg. Dis waar. Dit is 'n realiteit. Dit bestaan. Maar jy het 'n aandeel aan wat jy toelaat om jou te oorweldig. Ek wil die woordjie consume gebruik. Jy het 'n aandeel aan wat jy toelaat om jou te consume. Die meeste energie en fokus trek jou na dit wat jy gaan konsumeer. Nou, ek wil hê ons moet vir 'n paar oomblikke dan aandag gee. Kom ons lees gou by Paulus. Daar's 'n ander teks deur Korinteërs 11, bietjie later in hierdie selfde brief wat eintlik sy lysie vir ons lys. Hy praat eintlik in al sy briewe oor baie van die probleme wat hy gehad het, maar hier is eintlik 'n baie gewilde lysie. Hyte Korinteërs 11. Kom ons gaan lees dit gou-gou. Hiuso begin Paulus so en hy sê ek wil julle hier net 'n bietjie dwaasheid van my kant af verdra. Ehm um, en drie keer herhaal hy om dit te sê. Hy sê gaan soos 'n dwaas praat, praat want hy vergelyk homself met die ander apostels. In vers 21 sê hy het weer, hy sê nou praat ek te dwaas. Enigiets waarop iemand aanspraak kan maak om te roem, daarop kan ek ook roem. Hy sê as hulle Hebreërs, ek is ook 'n Hebreër. As is hulle is liedte, ek is ook een. Stam hulle van Abraham af, ek ook. As hulle dienaars van Christus en dan sê hy, wow, "Woewoe, wag." Nou praat ek asof van my verstand af is en nog meer. En dan sê hy, "Ek het harder gewerk." En nou lees ons die teks op die skerm. Ek het harder gewerk. Ek was meer nie tronk. Ek is meer dikwels geslaan. Ek was dikwels in doodsgevaar. 5 maal het ek van die Jode die gebruikelike straf van 39 houwe gekry. 3 maal het ek lyfstraf gekry. Dink maar aan da wat in Filippi gebeur nê, uh, in Handelinge 16. En 1 maal is ek met klippe gegooi. 3 maal het ek skibreek gelaai. En 1 maal het ek 'n dag en 'n nag in die oop see deurgebring. Ek was dikwels op reis en in gevaar. Daar was gevare van riviere, gevare van rowers gevare van my volksgenote, gevare van heidene, gevare in die stad en gevare in die veld, gevare op see, gevare onder valse broers, mense het om nie reg gesteek. Daar was vir my harde werk en swaar kry, dikwels nagtes sonder slaap, dikwels honger en dors, en dikwels as ek sonder kos, sonder skuilings of bedekking teen die koue. Behalwe dit alles was daar nog die daaglikse bekommernisse, die besorgdheid oor al die gemeentes. As iemand swak is, voel ek voel ek, asof ek self ook swak is. As iemand in sonde val, voel ek asof ek ook deur vuur gaan. As daar dan geroem moet word, sal ek roem, maar dan oor my swakhede. Die God en die Vader van die Here Jesus weet dat ek nie lieg nie. Aan hom kom die lof toe tot in ewigheid. Ons weet hy's in Lystra byvoorbeeld sommer klippe gegooi. Hierdie hierdie Paulus dat hy Uh, hy het doodgelos is. Hulle het hom gelos asof jy uh, weet asof hy dood is en weggestap. Ons weet hoe hy in Damascus deur die stadsmuur se opening in 'n mandjie afgesak is omdat die die koning van daai stad of die owerste van daai stad hom wou doodmaak. Die Jode het hom vervolg. Ons ons gaan nou eers verder gaan hoe sy lewe verder eindig, nie. maar Paulus se probleme is 'n realiteit en Paulus het keuse gemaak en dit is wat ons by hom kan leer dat dit dat dit nie sy hoof fokus geraak het nie. Dit is alwaar hy praat nie. En dit is hoe kom ek sê mense het professionele ehm um, moedelose mense geraak. Hulle is lyne professionele moegheid. Hoe kom want dit waaroor hulle klaar raak hulle hoof fokus. Hy kan roem daarop op al sy probleme. Hy het al 'n lang lys hiersonte 2 Korintiërs 11. Maar hy roem eerder in God. En dis waar die gloeilamp aangaan, waar die bult aangaan ook vir ons in die les wat ons by Paulus leer. Kom ons gaan 'n bietjie terug na Filippense 3:10. Hy hy skryf hierso al wat ek wens is om Christus te ken. Nou die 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 slim ouens ontleed die tyd toe hy Filippense geskryf het is 'n bietjie later as as die Korintiërs teks. Toe was Paulus nou al 34 jaar lank in die bediening want die gemeente van Korinthe stig hy uh so 51 na Christus. So so hierdie Filippense teks is baie jonger eintlik as as dit op so 'n manier kan sien van agteraf. En dan daarna na 34 jaar in die bediening. Hy sit nou in die tronk, hy's vir hoor wagtend sê al wat ek wens is om Christus te ken. Nie om by die tronk te kom nie. Al wat ek wens is om die krag van sy opstanding te ondervind en deel te aan sy lyding deur aan hom gelyk te word in sy dood en die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding hierdood. In vers 12 sy, sê hy, ek sien nie dat ek dit al alles het of dit al bereik het nie, maar ek span my in om dit alles myne te maak. Dis hy fokus. Omdat Christus Jesus my reeds suiwer gemaak het. En dan sê hy in ons heilige gewilde vers op van vers 13 wat hy sê, ek maak my los van wat agter is en ek strek my uit na wat voor is. Kom ons gaan terug na 2 Korintiërs 1. Ons teks van vandag vers 3 tot 11. I see so I see die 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 swaar wat hulle moes verduur dit ver hoe hulle kragtig gegaan so dat hulle selfs die hoop om te bly lewe laat vaar het dit het, het gevoel of die doodsvonnis oor hulle uitgespreek is en dan dan kom hy met perspektief hierson in vers 9de tweede deel wat op die skerm is maar dit het gebeur sodat ons nie op onsself sal vertrou nie maar op God wat die dooies opwek tot die lewe en verstien. Dit is hy wat ons uit so groot doodgevaar gered het en ons weer sal red. Paulus praat van ervaring. Dit het keer op keer op keer gebe gebeur. Onthou hoeveel keer hy geslaan met 39 houwe. Die Jode kon nog tel wat hier die Romeine geslaan het hy getel, hy het hy het dit getel dan hulle het geslaan op die lyf oral. Hy sê dan ons op hom is ons hoop gefestig. Hy sal ons ook verder red. En dan hierdie ongelooflike gedagte vers 11, daartoe werk julle mee deur vir ons te bid. Ons is nie alleen in hierdie stryd nie. Ons is ook broers en susters van mekaar. So sal die gebede van baie seën van God vir ons bring en dan sal baie hom vir ons dank. Dis die perspektief wat Paulus gee. Dis God wat red. Dis hy wat ons hoop is. Hy sal weer en weer red. En ons het mekaar nodig om vir mekaar te bid. En daai seëninge sal meer en meer word omdat ons kan volhard is ook 'n salwing en 'n seëning uit die Here se hand. En dan sal die dankgebeure ook meer raak. Kom ons gaan na vers 3 toe in die begin van ons perikoop aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy is die Vader wat omontferm en die God wat in elke omstandigheid moed gee. Die keuse wat ons moet maak is 'n keuse vir bemoediging. Maar jy gaan dit by God self kry. Jy gaan dit op God se skoot kry aan sy voete kry. Hy is die God wat moed gee. In elke moeilikheid bemoedig hy ons. Daarom kan ons weer ander bemoedig wat aan allerlei moilikedere verkeer. Ons kan hulle bemoedig met dieselfde bemoediging waarmee God ons bemoedig. Kom ek gaan terug na daai ou gedagtes toe wat ek in die begin gehad het. Hoe jy jou realiteite interpreteer, gaan bepaal hoe jou nuwe realiteit lyk. Dit beteken nie dat jou probleme nie bestaan nie, maar jy het 'n aandeel aan wat jy toelaat om jou te oorweldig. Jy het 'n aandeel aan wat jy toelaat om jy te consume. Gaan jy toelaat dat God jou consume of gaan jy toelaat dat jou probleme jou consume? Die meeste energie en fokus trek jou aan dit wat jou gaan oorweldig. Jou gaan consume. Sint Paulus het dit ontdek en hy het ontdek dat hy aan alles op God kan vertrou. Ons die gewilde Filippense vir vers 13. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Kan hy sê, kan hy skryf maar jy weet hoe God hom gehelp het in al hierdie probleme hierdie hele lang leuse uit 2 Korintiërs 11 sien Jesus se belofte van Matteus 28 vers 20 is steeds waar Ek is by julle al die dae tot die volle einde van die wêreld Kom ons gly uit af Ons het 'n keuse om te maak 'n pad van moedig wees 'n pad van bemoediging. Ek fokus op die M, hierdie twee M's of 'n pad van moedeloosheid. Dit plaas ons op 'n koers tussen twee emme. Gaan ons kies vir moedeloosheid deur er te bly fokus om moedeloos te wees of gaan ons kies om moedig te wees? Maar wat ook al jy kies, gaan jy word weldig. En die keuse wat die Here wil hê is 'n keuse vir hom sodat hy ons kan wordweldig en kan bemoedig op ons lewensreis. Kom ons byt saam. Here ons ons staan by soveel skeidingspaaie in ons lewens. Maar hier is een van die belangrikstes, 'n keuse om 'n lewe van moedeloosheid te hê of 'n lewe te lei van moedig wees. Dankie dat dit is vandag jy kan ontdek dat dit U alleen is wat ons bemoedig. Dat dit U is wat ons bemoedig sodat ons weer ander kan bemoedig. Jy het ook ander mense bemoedig wat weer vir hulle op hulle beurt ons bemoedig. Here dit staan vas in die woord as so ons kom na hierdie toestand van waanklikheid. Geef ons krag. Geef ons krag vir hierdie keuse, geef ons krag om ons fokus reg te hou. Jy help ons om anders te praat, Here want ons praat so baie oor ons probleme en dit bring geen oplossing nie. Help ons asseblief op hierdie reis. Ons is so afhanklik van U. Dankie dat u beloofte steeds van krag is. U is ons God en ons is die mense. U is steeds by ons Jesus tot aan die einde van alles is u steeds daar tot aan nader aan dit. Maar hou ons vas. Ja, Help ons onthou dat ons in u greep is sodat ons ook sal kan sê ek is op alles in staat deur Christus wat my krag gee. Sodat ons ook kan sê na 'n vol lewe al wat ek wens is om Christus te ken en die krag van sy opstanding te te ervaar. De resie is ie God wat dooies opwek. En daarom kom ons na U toe in vertroue. Help ons om mense te wees wat moedig lewe, omdat U ons bemoedig het. Help ons om mense te wees wat op okla net fokus op ons probleme en lang lyse klagtes het sken het. Help ons om mense te wees wat die antwoord versprei, hoop en dit is U self. Dankie Heilige Gees dat U ons daarmee sal help en dat u vir ons met krag en waarheid sal vul. Dabreit vir hierdie pad. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie vir die paar oomblikke wat ons saam kon deel uit die teks. Woensdag gaan ons die vier vrae vra in die teks, so daar's nog baie dinge wat ons uit die teks het kan uitpak. Maar ek hoop dat net hierdie stukkie en hierdie paar oomblikke saam vir jou iets kon beteken. So mag die Here jou seën en jou bemoedig. Mag die Here tot jou redding verskyn en met goedert en guns na jou kyk. En jy nou weet dat sy goedert en guns jou sal volg en sal inhaal al die dae van jou lewe. 'n Baie geseënde dag vir elkeen. Amen.